Hoi, goeiedag en dankie dat jy tyd gevat om weer in te skakel vandag en is vir my voorreg dat jy hier is. Ons is tans besig met die geheimenisse van Godse Koninkryk, het groot geheime, en ons het die hele week so ver al gekyk na die geheim van die mekaar vers, die beginsel van Christenskap om nie te probeer alles alleen te doen nie. Jy sien, Jesus doen alles samen met die mense rondom hom. Maar as een beginsel het ons baie keer weghou hiervan, dat ons bykie vandag moet na kyk, en dit is, as mense effens anders te lyk as ek en jy, kan ons so makkelijk een opinie lig, of ons kan so makkelijk een prentjie ons kop uitdink, wat ons denk wie die persoon moet wees, en die mense ook misschien oordeel of wegdruk van ons af. Nou, vandag wil ons begin met een versgedeelte in Romeine 15, en al vir jou vraag, kom ons lees het samen. Romeine 15 vers 5, hy sê, en mag God die bron van alle standvastigheid en bemoediging gee, dat jylle eengesind onder mekaar sal wees, soos Christus Jesus het wil hê. Dan sal jylle allemaal eengesind uit een mond lof toebring aan God, die Vader van onze Here Jesus Christus. Aanvaar mekaar dan, soos Christus jylle ook aanvaar, tot eer van God. Dit is die uitdaging in kerk, die uitdaging in my en jou journey as christene, as volgelinge van Jesus, is baie keer om mense te aanvaar binnen hulle uniekheid. Sien, mense verskil van mekaar. Dis wat die lewe so interessant maak en so lekker maak is, daar is 'n diversiteit van mense, diversiteit van opinies, 'n diversiteit van sienswyses. En baie keer is mense anders te lyk of dinge anders te sien as ek en jy, dan oordeel ons die mense. En dan sukkel ons van mense lief te wees, opregte lief te wees, want ons dink omdat hulle sonde of hulle prentjie van God bietjie anders is as myne en joune, dat hulle nie sulke goeie mense is as ek en jy nie. Nou, dit kan nie verder wees van die waarheid nie. Jy sien, ek en jy moet juist in die verskille mekaar embrace, nader kom aan mekaar, want jy sien verskille wat ek en jy het, wat ons die volheid van Godse lichaam juist tot volle werking bring. As allemaal van jyself te goed gehou het, dan sou ons net 'n sekere type mens geroep het, of net 'n sekere type mens na by ons toegelaat het. Maar God bring juist mense by mekaar wat anders te is en uniek is, om die volheid van sy heerlikheid deur sy lichaam, wat elke lid is van sy lichaam, elke mens is, dat ons deur dit, draag waar sy liefde kan uitstraal, in 'n stik in 'n gebroke wereld, daar buiten. So hierdie week wil ek vir jou vraag, wil jy nie daaraan focus of daaraan dink, wat is die verskille van mense wat jou ook miskien irriteer? En is dit regtig so erg? Of dink hulle ook miskien net anders te, lyk hulle maar net anders te, dalk vir 'n spesifieke doel, 'n spesifieke rede. So kom ons bid saam en kom ons bereid ons harte voor vandag, dat God ons sal help om mekaar lief te wees met ons verskille. Here, dankie dat ons kan verskil van mekaar en dankie dat u weet wat is die doel en die rede daarmee. En ons besef het nie altyd nie, maar Here, help ons om te groei ons liefde vir mekaar en help ons om te besef dat u ons uniek geskaap het, anders te geskaap het met 'n spesifieke doel vir 'n spesifieke rede. In Jesus naam bid ons dit. Amen. So hierdie week, in plaas daarvan om iemand te oordeel oor hulle verskille, gaan sê vir iemand dankie oor hulle sterkpunte wat op miskien jou swakpunte is. Sien vir jou môre, lekker donderdag.